Jou daaglikse CLF inspirasie. Moenie kommer nie. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Filippense 4 vers 6. Ons mense is maar altyd bekommerd oor een of ander ding. Ons wonder of daar genoeg geld gaan wees vir môre se kos en klere. Ons is bekommerd of ons sal kan betaal vir ons kinders se skool en hul opvoeding, of hulle eendag 'n werk sal kan gee vir ons slapelose nagte. As jy op 'n plaas werk, weet jy hoe 'n mens jou kan bekommer oor die weer en of daar 'n goeie oes sal wees. Hier aan die einde van sy brief aan die Filippense gee Paulus weer goeie raad. Moenie so bekommerd wees nie, sê hy. Ons moet net deur gebed alles vir die Here sê. Alles wat ons nodig het, kan ons by God sê. In ons teksvers staan dat ons dit wat ons nodig het, van God moet afsmeek. Dit beteken dat ons ernstig en aan mekaar vir God kan vra. Die Here sal voorsien in alles wat ons nodig het. Daarna moet ons ook aan God dankbaarheid bewys vir alles wat hy vir ons gee. Kom ons bid saam. Dierbare Here, dankie dat U hoor as ek bid. Dankie vir alles wat ek van U ontvang. Amen.